Verlosser, Raadsman, sterke God, ewige Vader, lelie van die dale, blinke môrester, heilig is U. Heilig, heilig is U, Heer. Dankie, Vader. Dankie, Heer, dat U ons nog genadig is. Ah, Here, ek prys U. Here, hier is U kneg. Here, hier is die diaken van Wyk. Here, maak toe sy vlees. Here, dat dit die huis sal wees wat sal met die volk sal spreek en sê: "So sê die Here, Here van die leerskare." Here, maar dat U sal wees seën sy tong en sy lippe. Van U is die leeu reg uit die stam van Juda. Besprinkel sy tong om net te praat en te sê: "So sê die Here, Here," en nie van Wykie, maar so sê die Here, Here van die leerskare, wat Alfa is. Vers 23 tot 25. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skuit was al in die middel van die see, getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die vierde nagwag het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. Die opskrif is: Jesus loop op die see. Ons kan die Here so wonderlik hande prys gee. Dis vandag vir my 'n wonderlike voorreg om hier in die teenwoordigheid van die Here te wees. Om hier onder hierdie oop hemel te begroet al ons apostels, ons leraars, ons pastore, evangeliste, ouderlinge in die wonderlike naam van die Here. Al ons bid hier, ons geseënde moeders, die jong mense, die kindertjies in die wonderlike naam van die Here. Ieder en elkeen wat my stem ver en naby kan hoor, is wonderlik gegroet in die geëerde naam en die geseënde naam van ons Heer en Meester, ons enigste hoop, Jesus Christus van Nazareth. Nou, ek is vandag net hier of ek iemand te sê wat my kan hoor. Jesus is ons enigste redder. Daar is geen redder op hierdie aarde. Daar is geen redder bo in die hemel. Daar is geen redder onder in die aarde as Jesus Christus nie. Die Bybel sê daar is net een naam waardeur 'n mens gered kan word. En dit is Jesus Christus. Die woord van die Here sê: En hier was Jesus saam met sy disippels. Hulle is besig om die mense kos te gee. En die disippels is bekommerd. "Here, hierdie mense is te veel. Hoe sal ons hierdie mense kos gee?" Die disippels wil hierdie mense, hulle wil hulle wegstoot. Hulle wil hulle huis toe vat. Maar die Here sê: "Ek is die brood van die lewe. Ek is die Here, die God van voorsiening." Sê die persoon langs aan u: Jesus is ons enigste redder. Tel hom op. Jesus is ons enigste redder. Die dooie visse word gebring. Die brode word gebring. Jesus het doel waarvoor hy gekom het na die aarde toe. Daar was geprofeteer van een van die profete. 'n Seun is aan ons gegee. En 'n kind is gebore. En die heerskappy. In ander woorde, die drag van jou, my suster. Die gewig wat jy dra. Die las wat jy dra. Die Here dra dit op sy skouers. Ek voel herlewing hier. Ek voel krag hier. Here, ek prys U. Ek voel lyk of ek kan so draai. Hier op die altaar. Hier Ramosaya Amigisha. Hallelujah. Oh, shout out for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Heilig. Die Here het aan hierdie mense kos gegee. My vertaling sal sê, en hy dwing die disippels om op die skei te klim. Hy vra hulle nie of dit alright sal wees saam met hulle. Die Bybel sal sê, hy dwing hulle om na die ander kant te gaan. En hy gaan op na die berg. Van hy wil gaan bid. Die Bybel sal sê, en nadat dit so aangeword het, is Jesus op die berg. Sy disippels is op die see. Hy het hulle gedwing om daar te wees. Weet jy waarom? Die Here wil vir hom openbaar aan sy disippels. Hy word nie dis daar in die toestand omdat hy daar wil wees nie. Die Here het hom gedwing, want hy wil vir jou wees. Hy wil vir jou wys, werkloosheid sal dit nie oor jou kom nie. Die Here wil jou wys, dit maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie. Die God van die hemel, die God van voorsiening, hy sal. Jesus, ons enigste redder. Die winde kom op. Die skip het getuister van hierdie winde. Hulle word bang. Vrees bevang is in die woord. Jesus is op die berg. Hulle is gedwing om daar te is. As hulle so sien, is donker. Niemand kan hulle help nie. As hy in Matteus wat hy in die skyk in was. Hy is op die berg. Daar is weer 'n maklike manier om na hom toe van wakker te laat maak. Hy is op die berg. Die Bybel sê Jesus het gebid. Toe sê hy, Here, ek bid nie vir hulle wat in die wêreld is nie, maar ek bid, my God, Here, vir diegene wat U aan my gegee het. Jy worry te veel oor die omstandighede wat nie kan verander nie. Jy stres te veel. Wat sal ek môre eet? Die Here het gebid vir my. Jy stres genoeg, Here. Die Here het gebid vir my. Hy is nou hier. Hy daag op by sy disippels. Hy maak sy verskyning. Die wat ek dien. Die Here wat ek vrees, sal hom openbaar, selfs in die diepte donkerte. Die Here wat ek vrees, sal sy verskyning maak wanneer jy hom nie verwag nie. Die Here sal deurkom in 'n moeilike tyd waarin niemand gedink het jy sal dit maak nie. Die Here sal opdag op 'n tyd waarin u nog nooit u mismoedig geword het. Dan sal die Here opdag. En as hy opgedag het, geen helse poorte, geen duiwel. Hy sê vir Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk bou en die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Want die Here, ek sê die Here is my redder, die Here is my verlosser, die Here is die God van my heil. Jesus, ons enigste redder. Ek wil dit persoonlik maak, Jesus, my enigste redder. Ek wens iemand kan dit in die atmosfeer verklaar. Jesus, my redder. Laat ons 'n bietjie sê, wie waar ons kan ons saam sê, Jesus, my redder. Sê vir die vyand, hy is hier, hy kyk, Jesus, my redder. Lucifer, Jesus, my redder. Satan, Jesus is my redder. Die koortjies, hy is my verlosser. Hy is my geneesheer. Ek kan nie stil bly nie. Ek moet hom prys. Ek moet hom loof. Want hy is my redder. In die storm. Hy is my redder. In die verdrukking. Hy is my redder. In die dal. Hy is my redder. In die drukgang. Hy is my redder. In die siekte. Ek sê die Here is my redder. In die Messiah. Die Here. Ek word groot as 'n aanneemkind. Toe dink my vriende by die skool, ek het 'n mamma en 'n papa wat agter my kyk. Ek word by ouma se huis groot. Die rede hoekom ek ordentlik was, die waar is iemand die sê ouma kind, ek hoor ouma kind is 'n bederde kind, daar is nie sulke dinge. Here, ek prys U. Toe dink my vriende, my pa is in my lewe, my ma is in my lewe. Ek word groot as 'n grootma kind. Deur die social workers word ek groot. En ek is nie vanaand skam om dit te sê nie. Weet nie die waar is, die Here dwing jou om in die skyk te is. Van die wil hom openbaar. Hier is die lewende getuiene. Toe sê die familie waarin ek aangeneem is, toe sê hulle, as jou ouma en jou oupa sterwe, dan sal jy swaar kry, want jy word alleen kop toe gevat. Die waar is, jy moet weet, dis mense wat getroud is, wat sulke praatjies het. Glory to Jesus. Maar toe die Here my lot verander, glory to Jesus. Toe is die einste geliefdes. Halleluja, Vrydag, toe hoor ek, Boetie George, wil jy nie vir ons kraggeld stuur nie? Toe sê ek my dierbare, jammer, ek by is einde van die man. As die Here jou lot verander, geen mens, geen verwensing, geen vloeking sal geskied nie. Hier is ek. En hier is vanaand kinders wat beide ouers het, wat hunker om die Here aan te neem. Hier is vandag groot mense wat hinker om vir Jesus aan te neem. U twyfel. Is bekommerd. Maar die Here sê vanaand hier op hierdie parkie onder hierdie ope hemel. Ek is jou enigste redder. En ek is bereid om jou te red. Die Bybel sal sê, toe beveel hy vir Petrus om na hom toe te kom. Die Here is hier en hy sê vir u in die omstandighede, kom na my toe. Hy sê vir u in die drukgang, kom na my toe. Jy moet nie twyfel nie. Loop op die water. Hoe is dit moontlik dat die water my voet kan hou? Met geloof in die Here. My vertroue is in die Here. Halleluja. Ek loop op die water. Ek is gefokus op die leidsman. Here, ek prys U van die Here is my enigste redder. En Jesus, omdat hy man van gesag was. Die Bybel sal sê, dieselfde Petrus, hy twyfel. Toe sink hy. Die Here wil jou red, jy twyfel. Kom na Jesus toe. Die ware vriend, kom na hom toe. Here, ek prys U. Hou vas hom so. Die Here sal u 'n woord spreek en laat dit ledig terugkeer. Dis nie wat die Bybel sê nie. En vanaand as 'n kind, as 'n jong man, vra ek in die atmosfeer. Ek roep in hierdie atmosfeer. Hier is 'n geleentheid vir u om gered te word. Ek ken nie die toestand nie. Ek ken nie die probleem. Ek wil dit ook nie weet nie. Van hy weet. Hy weet. Ja, ja. Hy is hier. Hy weet. Hy weet. Hy weet. Hy weet. Hy weet. Dankie Jesus. Die waar is ons staan so, ons sluit ons oë. Ons buig ons hoofde. Vader, U wat in die hemel is. Getroue lam van Golgotha. Here, ek kom na U troon van genade. En ek kom pleit by U. Vir genade, liewe Here. As U dit vir 'n eenvoudige jong man soos ek kon gedoen het, weet ek, Here, U is in staat om dit te doen vir 'n geliefde wat hier is, wat bedruk is. En ek roep in die atmosfeer, ek praat hier onder hierdie ope hemel, roep ek na die siel dat U hom sal red. Red hom uit die sonde uit. Red hom uit die toestand uit. Red hom uit die vloek uit. Red hom, Here, ek pleit by U vanaand vir redding in die naam van Jesus. Ek roep na die God van die grootes. Ek roep na die Here om ons te red. En my hart se gebed is vanaand, Here, gedink aan elke. Individu wat hierdie woord gehoor het. Insluitend vir my, my God. As ek vasgevange is, haal my daar uit. En ek vra dit in geloof. En ek weet op die regte tyd sal U dit doen. Want U is die God van die belofte. Dis my hart se gebed. In Jesus naam. Ons kan die Here so wonderlike pryse die Here sing. Baie dankie. Kom ons gee die Here nog so 'n lieflike prys, geliefdes. Halleluja, u kan beter doen. Halleluja, as u gebless, geliefdes. Is u vanmiddag geseën met die woord van die Here. Halleluja. Glory to God. Glory to Jesus. Ek het vanmiddag 'n minuut, as daar iemand is wat vanmiddag 'n persoonlike gebed nodig het, u kan vanmiddag na vore stap. Halleluja, as u vanmiddag gebed nodig het. Die digtertjie sê, dis die Here in stil.